Wat om te doen terwyl ek wag? Nommer 5, hou aan, aanhou. Hou aan, aanhou. Hier is 'n paar verse vir julle. Ek het nie alles op die raamwerk nie, ek kan dit neerskryf. En dit is verskillende verse, maar almal het dieselfde tema. Kolossense 4 vers 2, volhard in gebed. Waar moet ons volhard? Ons moet aanhou bid, nê? 1 Timoteus 4 vers 16 sê volhard in die goeie leer, beteken volhard in die woord. Volhard daarin. So ons het nou volhard in gebed, volhard in die goeie leer, 1 Timoteus 2 vers 15. Volhard in die geloof. As jy die gebed volhard nie, volhard in die woord, dan is die volgende plek tog jou geloof. Volhard daarin. Moenie toegee nie, moenie onderhandel nie, volhard daarin. 2 Tessalonisense 3 vers 13. Moenie moeg word om goed te doen nie. Met ander woorde, volhard daarin om jou hande en jou voete vir Christus te gee en om te werk waar jy 'n plekie kry. Al is dit nie waar jy nou wil wees nie, al is dit nie wat jy vir jouself gesien het nie, hou jy net aan en volhard. Matteus 4 vanaf vers 13, sê Jesus uitdruklik, wie tot die einde toe volhard, sal gered word. Die Here verwag van my om jou te volhard. Om te wag is nie om niks te doen nie. Sê gou vir jou langs, om te wag is nie om niks te doen nie. Dis nie om niks te doen nie. Daar's baie goeders wat gebeur. So, is jy in hierdie wagseisoen? Wel, hier's wat jy moet doen. Kom, ek gee gou weer vir julle dit. Want ek weet, ons is al so ver en julle dink net aan pannekoeke. So, ek moet dit net gou weer by mekaar kry. So, wat moet jy doen? Wel, eerste ding wat jy moet doen is daag elke dag op. Daag elke dag op. Wees daar en sê, Here, hier is ek. Is dit vandag? Wel, ek is gereed. Doen wat jy kan. Wat is in jou hand? Doen wat jy kan. Wat het die Here nou vir jou gegee om te doen? Doen dit. Jy wag vir die groot ding, maar wees eers getrou in die klein goed. Hou Jesus voor oop. Moenie jou probleme jou realiteit maak nie. Jesus Christus is jou realiteit. Hou aan groei, hou aan ontwikkel en dan hou aan aanhou. Hou aan aanhou. Nou oké. Ek dink ek het dit nou genoeg vir julle gesê, maar ek wil by die bonus ene uitkom. Maar moenie bang wees om te wag nie. Moenie bang wees nie. Dalk as jy nie dink so daaroor. Dink so daaroor. Een van die dae is almal van ons dood as Jesus nie kom nie. Besef julle dit? As Jesus nie gou kom nie, gaan almal van ons dood gaan. En dan, waar is ons dan? Julle lyk nou regtig geskok, hoor. Ek het nou regtig nie gedink julle gaan so geskok wees nie. So ek het dit nie sien kom nie. Maar hier is die realiteit. Ons lewe vir meer as hierdie lewe. Ons lewe vir die ewigheid. Nou, as ek vir jou sê, daar's 'n groot vakansie op pad. 'N lekker vakansie, 'n oorseese vakansie, alles is klaar betaal. Wie van julle sal saamgaan? Ek wil net gou sien. OK, ja, so 'n paar van julle, die res van julle, julle moet maar lekker bly en huiskos eet, hoor. Ek en die ander gaan. En so dis lekker, nê? Dis lekker. En kom ons sê ons 'n groot projek wat wag tussen nou en dan. As jy weer kom 'n groot vakansie en is 'n lekker vakansie, dis klaar betaal, sien jy meer kans om die projek aan te pak. Is dit net ek? Wys dit vir my. Ek wil net wanneer voel of ek alleen is hierby. Dankie Philip met jou ywer. Dis hoe ek voel. Vir die van julle wat nie so voel nie, ek's jammer vir julle, maar dit werk nogal, hoor. Nou, hier's die ding. As ek en jy weet, ons hart en ons oë is ingestel op die ewigheid. Hierdie projektydperk wat ons nou hier is om vir die Here te werk, is eintlik baie klein. Jou probleem, maak nie saak wat jou probleem is nie. Is in terme van die ewigheid baie, vir jou nou, waar jy nou is, is dit 'n geweldige groot probleem. En dit lê soos 'n berg voor jou. Maar in terme van die ewigheid, is dit 'n klein probleem. En ek en jy moet leer om die Here te vertrou daarmee. Maar dan kom 'n dag, waar daar nie meer seer gaan wees nie, nie meer trane gaan wees nie, nie meer siekte gaan wees nie. En dan gaan ons by die Here wees. En glo my, dit is, ek weet nie wat jy dink van die hemel nie, maar ek wil jou nou sê, dit is beter as wat jy dink. Wie kan amen sê daar? Oké, okay, so hou aan om God te vertrou. Hebreërs 11 vers 1, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. It's not seeing is believing. Ons werk met vertroue en geloof in die Here. Oké, okay, so hou aan.